Tijd voor Good Morning Angels op Jacaranda FM. En vandag het ons een e-pos ontvang van een dochter. Sy is baie bekommerd. Haar naam is Denise Jaga. En sy het vir ons een versoek gestuur namens haar ma. Sy is Tannie Katie Kommejan. Nou, Tannie Katie is 72 jaar oud en haar groot probleem is. Sy het nie meer omtrent een tand in haar mond oor nie, en al haar tande wat sy wel het, is in een baie, baie slechte toestand. Hulle het een medische fonds, Tannie Kate het al borskanker oorleef, sy het al een knievervanging gehad, haar man wat 82 jaar oud is, het al een hartaanval gehad, vreselijk baie dinge het hulle nou al intussen getref, maar die medische fonds wil nie betaal vir die tandheelkundige werk wat sy nodig het om haar tande in so'n toestand te kry dat sy weer kan eet nie. So, ons wil bitter graag vir Tannie Kate help, en sy op die lijn. Goeiemorgen, Tannie Katie. Hallo. Hoe gaan het vanmorgen? Nee, wat? Ons sukkel maar ons gaat aan, jy weet. Tannie Katie, ons hoor juist op die jellies en op die soppe en die goed langlaas een lekker stukkie biltong gehad, hoor. Ja, dis waar, hoor. Ek dink dat 11 tanden oor en van hulle is nou sleg, jy weet. So, Tannie, jy moet alles liquidise. Ja, wat? So. Maar alles met die varke, die goede, jy weet ons hoe gaan dit. Nou, maar Tannie, kyk, ons het iemand anders op die lijn, en hy verteenwoordig sommer een klomp engele by mekaar. Sy naam is Werner Retief, en hy is een tandheelkundige technicus. Dit klink grand, nee? Ja. Morgen, Werner. Môre daai, hoe gaan dit? Goed met jou. Dit gaan baie goed met ons, dankie. Nou, jy het nou Tannie Katie se storie gehoor. Sy wag nou daar om te hoor nou wat nou. Wat gaan julle nou doen? Kan julle iets doen? Daai tande is ontsettend duur. Die behandelings wat ons voorgestel het vir was maar om ekstraksies te doen op al die oorblywende tande, dan ook vir 3 implantate intussen in haar onderkaak wat ons dan later gaan gebruik om die kunsgebit mee op vas te maak. En dan ons hier van die lab af gaan dan vir volledige kunsgebit maak wat ons nou gaan insit as ons nou in theater is. Wat dadelijk geplaas gaan word nadat die tande getrek word, soos hy daar nou 'n vol mond het. En dan, as die genesing nou plaasgevind het oor so 3 tot 5 maande, dan is maak ons van 'n nuwe kunsgebit wat dan op die implantate steen. Sjoe, nou is dit is sekerlik 'n klompie geld daai. Weet jy, daai, weet, is in sulke komplekse gevalle soos hierdie, weet, is daar eintlik 'n hele span wat gemobiliseer moet word om hierdie goeders nou te kan afhandel. Weet, en kom ons begin maar by die begin, weet, Dr. Walter Reyneke by die Dental Spa, hier in Moreleta Park, weet, hy het initieel die behandelingsplan opgestel en gekyk en die ekstrale gedoen. So hy gaan ook in die theater gaan hy die ekstraksies doen, die implantate insit, en dan sal natuurlik 'n klomp opvolg afsprake wat sy gaan moet hê om te kyk of die genesing reg plaasgevind het en dan ook om die kunsgewitte te plaas op die einde. Dan is dit ons hier by die lab wat sy gesê het wat die kunsgewitte vir haar gaan maak. Dan is daar die implantate wat deur 'n ander maatskappy geborg moet word en hier so het meneer Mark Matthias van Nobel baie keer die 3 implantate geborg. Weet ons die theater nodig want hierdie goeders moet in die theater verwyder word, die tande en die implantate moet in theater ingesit word. So die theater moet gereeld en geboek word en dan natuurlik in die theater het jy narkotiseer ook nodig. Weet jy, die narkotiseer in hierdie geval is Dr. Willem Germeshuis wat sy dienste ook gratis aangebied het. So sê vir my Werner, wat is nog uitstaande van dit wat gedoen moet word wat want julle het nou al soveel goed by mekaar gekry? Al wat nog uitstaande is net die theaterfooie. Weet die theater is bespreek vir amper 2 ure. En ons almal weet wat kos theaters en ek dink die faktuur het ons gegee of die kwotasie het ons gegee was tussen 12 en 15.000 rand vir die theaterfooi. Dis eintlik al wat nog uitstaande is. Al die ander goeders is reeds voorgesorg. Tannie Katie, dat daar al so baie mense ingespring om te help. Ons by Good Morning Angels gaan daai theaterkoste vir jou ook betaal en dan is alles nou betaal. Assai. Alright. Dan hoef Tannie niks te betaal. Yes, daai. So Tannie, jy moet eintlik net opdaag en dan moet jy weer begin kou. Ja, dis eintlik al wat jy. Dis al wat jy moet doen. Die kou gedeelte is die lekkerste, hè. Ek wil net baie dankie sê vir Good Morning Angels. Dis 'n baie groot geskenk wat ek gekry het en brood nodig. As jy weet van enige iemand wat hulp nodig het of as jy hulp wil aanbied, kan jy ons kontak by angels@jacarandafm.com. SMS vat my hand na 42539 om R30 by te dra vir toekomstige projekte. Donasies is eenmalig.
Besoek ook die Vat My Hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.